Welkom terug. Ons gesels vanavond oor die ernstige toename in kontant en transito rooftogte die afgelope jaar en half. Dit wil voorkom asof hierdie rowers altyd 'n tree voor tegnologie, die polisie en sekuriteitsmaatskappye is. Die fout wat baie in die verlede gemaak was, is om te glo modus operandi van 'n verdagte bly altyd dieselfde sy lewenslang. Nee, dit verander. Hulle pas aan by wat hulle vind die veranderde omstandighede is. Byvoorbeeld, vroeër jare het ons baie gesien kardiefstalle van voertuie wat geparkeer is, omdat daar meer en meer stelsels was wat het moeiliker gemaakt om die kaart te steel, het ons meer motorkapings gesien. Selfde hier met die kontant en transito. Hoe harder jy die voertuig maak, hoe meer verander die modus operandi. Kijk, die voertuig word heeltemal gepanser. Al die kluise in die voertuie word glad nie deur die bestuurder in die voertuig self gebeheer nie. Dit word van 'n beheerkamer oop en toegemaak. So die tegnologie op die voertuig is baie goed. Die een deur kan nie oop terwyl die ander een toe is nie ensovoorts. So ons het kamerastelsels wat ons lewendig monitor op al die voertuie en daar's natuurlik voertuigopsporingseenhede in die voertuig met paniekskakelaars in die voertuie. So die tegnologie in die voertuig is van die beste wat ons kan insit op hierdie stadium. Jy gaan nie met tegnologie die misdadiger kan weghou van misdaad pleeg. Realiteit is, jy gaan effektiewe polisieering moet hê. En sigbare polisieering is net 'n klein gedeelte daarvan. Die belangriker gedeelte is die mense wat jy kan opspoor, arresteer, skuldig bevind en kry in die hof. En dis waar my kommer lê. As jy gaan kyk na die 194.000 polisiebeamptes, is omtrent 25.000 maar mense wat die sake moet ondersoek. Daar's 2.1 miljoen sake per jaar wat by die polisie aangemeld word. En hierdie 25.000 mense moet dit ondersoek. Dit is ver te min. Ek dink wat almal moedeloos maak wat in die veld werk, oor transito rooftogte, is hoe min van hierdie mense word suksesvol vervolg en weggesit. Ons sien byvoorbeeld oor die afgelope paar maande met hierdie nuwe leierskap in die polisie, sien ons baie, baie vinnige optrede en ons sien baie arrestasies. Maar die groot vraag wat ons onsself moet afvra is, en ons moet gaan kyk, hierdie arrestasies, lei dit tot vervolging? Dit help nie, ons sê vir die gemeenskap, daar is 30 mense gevang in 11 kontant en transito rooftogte nie. Wanneer iemand in hierdie groep nie gearresteer word nie, gee ek jou die versekering, sal iemand in daai kontant en transito groep, hulle klaar weer beplan, sal daar weer 'n rooftogte daaruit voortspruit. So misdaad intelligensie is werklik 'n probleem. Wanneer 'n kontant en transito bende aangekeer word vir een misdrijf en daar is nie 'n agent by betrokke in die getuienis teen hulle nie en een of twee van hulle word vrygelaat op borg, sal die saak nie op verhoor gaan. Dit is belangrik om te verstaan dat as jy 'n goeie agent wil werf of jy wil 'n goeie beriggewer werf, vir hulle om in 'n syndikaat betrokke te kan raak, vat 5, 6 of 7 jaar miskien, voordat hulle vertrou word tot op die hoogste vlak van hierdie syndikaat. So as jy eerst eenmaal dit vernietig het en jy probeer dit dan weer terugbring, vat dit etlike jare voordat jy weer daar is. En dis ons probleem. Ons het nou 'n nuwe aanstelling, ek dink 'n baie geloofwaardige persoon is nou aangestel, Luitenant-Generaal Jacobs, goeie rekord in die polisie, maar hy gaan dit nie oornag regkry nie. En wat ons in Suid-Afrika gesien het, wat eerder nou werk, is wanneer die privaat bedryf inligting by mekaar maak in samenwerking met die polisie dit dan in intelligensie verander en daar 'n spanpoging tussen die polisie en die privaat industrie is om hierdie probleme aan te spreek. Om produktief te wees het ons inligting nodig en natuurlik ook met die kamerastelsels wat ons uitgerol het dat ons lewendig kan sien wat presies aan die gang is in ons voertuie. Kan ons proaktief optree en as ook met ons sekuriteitsbeamptes 'n bietjie meer oplettend te wees, enige verdagte persone, enige verdagte voertuie te rapporteer en natuurlik ook ons as ons die inligting bekom van die SAP en almal dit deur te gee na die voertuie sodat almal proaktief kan optree. Die skuldig bevind syfer is ons probleem. In die jaar 2000 is die eerste studie vrygestel deur die Law Commission wat bevind het dat die skuldig bevind syfer vir ernstige geweldsmisdade soos kontant en transito rowe ensovoorts is 7%. As jy die skuldig bevind syfer kry daar, sluit jy waarskynlik dieselfde persoon toe wat vir 20 ander misdrywe
verantwoordelijk was. Dit is belangrijk voor ons om transitoroof te stoppen, omdat het een misdaad is tegen onze economie. Onze economie wordt gevoed door contant. Skuiven in die politie's topstructuur en een parlementaire sitting oor transitoroofdochten het die hoop laat opvlam dat daar spoedig een oplossing kan komen. Ik is baie positief voor die vergadering gisteren in die parlement. Ik denk allemaal willen bijdrage lever. En zoals ik gezegd heb, als we allemaal net sê, ons gaan doen wat ons gesê het, denk ik gaan het baie succesvol wees. Ik denk die minister maak een groot verschil. En ik denk dus belangrijk dat ons hierdie misdaad voorkom. Niet net voor ons eie veiligheidsbeamtes nie, maar ook voor al ons cliënten als ook die publiek daarbuiten. Ik denk regtig daar is een nieuwe focus nou door die nieuwe politie leierskap, een nieuwe focus op die misdaad. En ik denk regtig, ik glo regtig dat ons gaan begin sien dat het baie ernstiger opgevat wordt. Ik weet hulle gaan nou een taakspanne weer stig waar baie ervare politie officieren sal werk wat weet hoe om hierdie goed ondersoek en om hierdie goed deur die howe te kry. En ek lewe in hoop dat dit sal gebeur. Ik denk die samenwerking tussen die politie en die privaatindustrie is die geheim daarvan. Die politie heeft niet die inlichting of die intelligentie op die oomblik beskikbaar nie. Die privaatindustrie het wel. Hulle het tot onlangs toe nog een gesamenlijke operationele kamerbedrijf waar al die grootmaatskappijen hulle inlichting samengevoeg het en rechtig waar omtrent van al die verdachte rovers die profiel het van wie die persoon is, waar hulle betrokken is. Daar is één persoon wat bijvoorbeeld 16 keer gearresteerd was voor contant en transitoroewe, die één keer in die hof was daarvoor en is nooit vervolg nie, want die dossier raak weg, die bewijsstukke raak weg. En hulle het al die inligting bij elkaar gemaakt. Maar die ontwikkelende patroon wat ons sien is al hoe meer van hierdie misdadigers wat ons mee onderhoude voel, begin nou beweer dat hulle aanklaers omgekoop het en zelfs in gevalle die voorzittende beambte probeer omkoop het of omgekoop het. Transitoroewers besteed die geld wat hulle buit op verskeie dinge, onder meer duur eiendom. Hennie verduidelik. Het is vir my een baie hartseer saak daai. Ek sukkel om myne afbetaal te kry, maar party van hulle het huise, duur huise, klein hoeves. Hulle is welvarende mense, baie. Hulle stuur hulle kinders dan oor see om te gaan studeer, met my en jou geld. Die bietjie jonger is, sal dit nou in spandabelrigheid. Hulle sal luxe tweedehandse motors koop. Luxe, soos in luxe. By 'n tweedehandse plek en dis wat hulle sê, nie ek nie. Want daar word nie vraag gevra as jy daar met kontant aankom. En dan het hulle allemaal maar 'n swak plek vir vrouwens. Hulle het ook 'n sagte sy aan hulle. Een van hulle het gegaan om sy geld te gaan spandeer bij een kunstuitstelling. En daar het hy een professor ontmoet. En hy het een baie lang verhouding met hierdie professor gehad, maar sy het hom ook toe later uitgeloop dat sy story het klop. En dit is wat het ook so moeilik maak, maar ou sal hulle kan binnendring. Jy moet net baie slim te werk gaan as 'n politieagentskap of inligtingsinsamelingsagentskap. Wie dit ook al mag wees. Dit lyk asof daar daarom die politieke wil en bereidwilligheid is om saam te werk om hierdie misdaad, wat tientallen levens eis en ons ekonomie miljarde kost, te stop. Ons hou duim vas. Laat hoor gerus, wat is jou mening hieroor? Stuur vir ons e-pos na prontuit@aktueel.tv. Tot volgende week, mooi bly.